Die blauwe bil los voorspeler Jacques Potgieter lyk miskien soos 'n agressiewe buffel op die veld, maar weg van die rugbyveld af is hy 'n vriendelike, gasvrye ou teddybeer. Dit is die voordeel van rugby, jy maak sulke lewenslang vriende. Nee, dit is lekker waar Jacques Potgieter was. Daar was lewe. Kom ons kuier saam. Ek dink hy speel so rugby. Breek het my vinger, bra. Breek het my vinger. Buite die lyne. Ja. Nou, ek was 18 geweest, hierdie oom my twee keer uitgeslaan.